Goeiemôre vriende. Dit is baie lekker om vir julle allemaal te kan verwelkom op hierdie vrijdagochtend by ons oordenking. En my begeerte is dat het vir elkeen van ons vanmorgen ook weer so 'n stapie nader sal bring aan die Here en aan dit wat hy in ons levens wil doen. As ons eerst net kyk na ons persone wat verjaar, daar is vier van hulle, daar is Davie Meets, Christa Smit, Zandri Swart, en Eugene Keito. Ek vertrou dat julle allemaal 'n heerlike dag gaan hê en sommer lekker saam met julle mense gaan kuier. Ons is besig om te gesels oor oorgawe aan God en dit het begin by daai ontmoeting van Paulus met die Here Jesus en die uiteinde van daai ontmoeting voordat hy na die stad toe gegaan het was dat hy vir Jesus gevra het: Here, wat wil U hê moet ek doen? Heeltemal oorgegee. Vanmôre wil ek 'n heeltemal ander gedeeltetjie lees en dit kom daar uit Markus 6. En dit is die geskiedenis van die vermeerdering van die brood. Nou by hierdie geleentheid was daar 'n groot klomp mense by mekaar. Die Bybel sê omtrent 5000 mans. En as jy nou die vroue en die kinders bytel, moes dit 'n hele klomp duisend gewees het. En toe op 'n stadium sien Jesus dat die mense honger raak en hy vra vir die disippels dat hulle iets giet moet gee om te eet, en die disippels is ontsteld, hulle sê 200 mense se dagloon sal nie eers vir almal kan kos gee nie. En toe vra die Here Jesus vir hulle die volgende, hy stuur hulle tussen die mense in, en ons lees nou in daar vers 38, hy vra hulle, hoeveel brood het julle gaan kyk? Nadat hulle gaan kyk het, sê hulle 5 en 2 visse. Ons het 5 brode en 2 visse. En vriende, dit is nou vir my interessant as 'n ou nou sommer bietjie daaroor dink tussen al hierdie duisende mense dat hulle by net een persoon, en ons lees daarvan in Johannes 6, dat dit 'n seentjie, hierdie seentjie was wat hierdie goed gegee het, dat hulle by net een persoon kon kos kry. Ek weet nou nie of het in hulle tyd anderster was as in ons tyd of of hulle kultuur anders was nie, maar soos ek 'n ma ken, gee hulle altyd kos saam of vat hulle kos saam vir die kinders. En as ek nou vir 'n dag lang sou uitgaan na so'n geleentheid, hoe so ek ook kos saamvat. So, dit was vir my snaaks, as ek daaraan dink, dat hulle net by hierdie een persoon iets kon kry. Miskien was daar ander wat ook kos gehad het, maar hulle het al opgeëet. Of dalk het mense gesê, ek het dit self nodig, as ek dit nou gee, gaan ek honger wees. Of dalk was daar ouens wat gedink het, jong, weet jy, dit wat ek het is so min, as ek kyk na hierdie klomp mense, sal dit nie eers 'n merk maak nie, so dit help nie eers, ek gee dit nie. Ek weet nie wat die situasie was nie, maar wat ek weet, is, hulle kon net by hierdie een seentjie kry, wat bereid was om te gee. En hy gee die 5 broodjies en 2 visse. En hy het, ek weet nie wat in sy hart was toe hy dit gegee het nie, miskien het hy die hele tyd na Jesus geluister en gehoor die goed wat hy praat, en het hy gesien wat Jesus doen, hy het gesien hoe blindes sien, hoe siekes gesond word, lammes loop, mense wat met demone besete was, kom vry. Of dalk was het net in sy hart, dat het Jesus is wat vra en daarom gee hy. Hoe dit ook al sy, die resultaat was dat 'n groot wonderwerk gebeur. Duisende mense word geseën deur die feit dat hierdie klein seentjie bereid was om alles wat hy het te gee. En die almag van God word deur sy gehoorsaamheid geopenbaar. Is dit nie kosbaar nie dat hy, ek dink nie, hy het vooraf besef dat hy deel sou word van iets wat so groots is wat God wou doen nie. En dis 'n uitdaging vir ons ook, vriende, dat wanneer God vir ons iets vra, ons ook sal gee soos daardie seentjie. Partykeer as die Here vir ons vra, dan haal ons eers uit wat ons dink ons gaan nodig kry en dan gee ons dit wat oorbly. Of dan dink ek, nee, ek het dit self nodig, ek kan nie nou gee nie. Maar as ons alles gee wat God vra, dan maak dit ons deel van iets wat God wil doen. Dan word ons deel
van Godse werk in hierdie wereld. En hoe weet ons of God nie ook ons gehoorzaamheid gaan gebruik om 'n klomp ander mense te sien en om sy almag aan die wereld te openbaar nie. Mag ons daarom altyd bereid wees om oor te gee in Godse hand dit wat hy vir ons vra, sodat hy kan doen dit wat hy wil doen. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir hierdie gelykenis of hierdie wonderwerk wat vir ons opgeteken is in die Bybel, van die gehoorsaamheid van ou klein seentjie, wat net gegee het wat hy het, maar het alles gegee wat hy gehad het, omdat hy gevra het. En toe gebruik hy dit, om duisende mense, heel waarschijnlijk heel wat meer as 10.000 mense te sien, en vir hulle allemaal een kos te gee. En hy gebruik dit, om Godse almag aan die wereld te openbaar. Ach Heere, ek wil ook deel wees van sulke geleenthede, waar jy gehoorsaamheid in dit wat ek het om te gee gebruik, om God daarmee te verheerlik onder die mense, om mense te sien. En Heere, ek wil vir jy sê, vergewe my, waar ek baie keer gedink het, dit wat ek het is miskien te gering, of dit wat ek het, het ek self nodig. Vergewe my daarvoor en help my om soos daai seentjie te gee wat u vra. Help ons om daardie selfde gesindheid te hê asseblief Here. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Vriende, ons dienste vir Sondagoggend, die 8:00 diens, 9:00 diens is vol en by die 10:00 diens is daar nog net 10 plekke oop. So as daar nog iemand is wat 'n plekkie soek, julle kan nog by die 10:00 diens probeer. Baie dankie en geniet julle naweek. Tot ziens.